Goeiemôre. Johan Spies hier en ons gaan aan met die tweede gedeelte van die profesieë. Dit is profesieë wat of reeds vervul is of nog in die toekoms vervul gaan word. Ons begin eers met vervulde profesieë. En in hierdie hele gedeelte, ek gaan nie absoluut alles behandel nie. Jy kan dit hier lees. Ek gaan net 'n paar uitlig. Ons het byvoorbeeld reeds gesien dat Jesaja 66 vers 8 vervul is dat Israel in 'n dag gebore sou word. En daardie dag was 14 Mei 1948. Die ander profesie wat ons sien is dat Israel uit een volk bestaan, nie meer twee, die skeiding tussen die noorde en suide het verval, en sedert 1948 is Israel 'n enkele volk. Reeds in Deuteronomium is daar gesê dat die land verlate sal wees, terwyl die jode deur die wêreld versprei is, en dit was so gewees. Die jode sal verblind wees vir die evangelie van Jesus tot hy weer kom, en dit is iets wat ons vandag raak sien. Antisemitisme sal toeneem, en wêreldwyd as 'n mens net kyk dat die nuus gebeure waarna ek gereeld verwys, sien ons hoe antisemitisme toeneem. Israel sal voorspoedig wees, waar profesieë wat dit beklemtoon, en ons vind dat dit wel die geval is. As ons kyk na die grootte van Israel en ons kyk na hulle voorspoed, is dit eintlik buite verhouding met hulle grootte, die voorspoed wat hulle wel ervaar. Ons het reeds gesels oor die oorloë van Israel, dat hulle onoorwinbaar sal wees. Ons vind dit. Die antieke stede is weer herbou. Dat Israel se terugkeer sal dien as 'n teken van die tye, dit het ons gesien, en daarby het ons die belofte gekry, dat die geslag wat hierdie dinge sien gebeur, sal die einde ook sien. Met ander woorde, ons is daardie geslag wat gaan sien hoe dinge volëindig word. Daar is in Sefanje beskryf hoe die jode uit die suide uit Kus sal terugkeer, en die Ethiopiese jode het reeds teruggekeer. Daar is nog 'n groepie oor in Ethiopië, maar die meerderheid het reeds teruggekeer na Israel. Jesaja 27 sê vir ons dat Israel 'n oorvloed vrugte sal produseer en die surplus uitvoer. Dit gebeur. Bome sal aangeplant word. In die reeks oor tekens van die tye toe ons gepraat het oor Israel, het ek hier reeds gewys hoe die bome aangeplant is, die miljoene bome wat daar aangeplant is sedert hulle terug is in die land. Die reënval in Israel sal vermeerder, is in Hosea 6 vers 3 gesê, dit het gebeur. Hebreeus het herleef as gesproke taal, en dan kry ons die interessante wat op ons van toepassing is, dat die heidene nasies vir 'n bepaalde tydperk sal regeer, die kerkdispensasietyd, dis die tyd waarin ons leef, dit het gebeur, en hierdie tyd nader nou sy einde, want dit is net 'n bepaalde tyd wat aan die nasies gegee is. Jeremia en Sagaria sê dat Jerusalem op sy ruïnes herbou sal word. Dit het so gebeur. En dan kom ons by die toekomstige profesieë, dit wat nog vervul moet word. Omdat dit wat reeds vervul is, 100% akkuraat vervul is, woord vir woord is dit vervul, kan ons verwag dat die toekomstige profesieë met dieselfde akkuraatheid vervul gaan word. Ons lees dat daar 'n enkele regering, geldstelsel en godsdienst gevorm sal word. Dit is dinge, die voorbereidings daarvan is reeds getref, als is in plek vir die antichrist om te kom, om dit af te handel. Die vermoë om die wêreld te analiseer en die bevolking te ontwikkel en beheer, gaan plaasvind. Dit is dinge wat ons absoluut beleef op hierdie stadium. Die feit dat ons dit beleef beteken nie, dit is reeds vervul nie. Dit beteken, dit is besig om vervul te word, maar daar gaan 'n dag kom wat dit afgehandel gaan wees en daardie dag gaan tydens die groot verdrukking wees. Baie interessant is die wêreldwye dialoog wat tussen verskillende gelowe sal plaasvind en veral die afgelope 20-30 jaar beleef ons hoe hierdie gesprekke plaasvind, hoe moslim, hindoe en sogenaamde christen by dieselfde byeenkoms bid, want en hulle sê hulle aanbid dieselfde God, terwyl hulle totaal verskillende gode is. Die hindoes het 'n klomp verskillende gode en die God van die moslim en die God van Israel is nie dieselfde God nie. Ons aanbid die God van Israel, die enigste ware werklike God. Ons lees dat die mensdom sal wegdwaal van Bybelse beginsels.
Hulle sal afvallig word, daar sal spotters en verleineerders wees, wat gaan spot en sê, julle praat al van die vroegste tye van die einde wat gaan aanbreek, dat die eindtyd hier is, en dit het nog nie gebeur nie, hoekom moet ek jou nou glo? En is dit nie wat ons in ons samenleving ervaar nie? Hierdie type ding neem toe, dit neem teen 'n geweldige tempo toe, en met hierdie dwaling word al hoe meer mense afvallig gemaak van die woord van God. Die mens het begin om 'n kerk aan te hang in stede van die Bybel, en die kerke het begin wegdwaal, en dit het die mense weggelei, en nou verdwyn die mense selfs uit daardie kerk wat aanvanklik weggedwaal het. En dit bring mee dat baie kerke nou toertjies moet uitvoer, popgroepe inbring in dienste en so om te probeer mense lok. Dit gaan nie meer oor die woord van God nie. Die woord van God raak verlore, dit raak mens gesentreer, die mens raak die God wat in baie van hierdie kerke aanbid word. En daarom moet jy gereeld vaststel, is jou kerk nog in die regte rigting op pad, en jy moet toesien dat dit gebeur. Moenie afhanklik word van 'n kerk nie, wees afhanklik van die Bybel en die woord van God. As 'n kerk dwaal, verlaat daardie kerk en soek 'n kerk wat by die woord van God bly. Ons lees dat aanvalle en vervolging van Christene sal toeneem. In die nuusgebeure wat saam met hierdie gemaak is, verwys ek juis na dit wat gebeur het in Mosambiek. Die geweldige hoeveelheid mense wat reeds sedert 2017 daar vermoor is, die meer as 500,000 mense wat moes verhuis, dit is wat besig is om te gebeur. Ons sien hierdie dinge om ons. Waarvoor ons veral wag en waar na ons uitsien, is die wegraping van die kerk wat moet plaasvind. Die wegraping waar die kinders van God weggeraap gaan word om Jesus te ontmoet in die wolke, om na die hemel geneem te word waar die huweliksmaal sal plaasvind, waar die huweliksvoltrek sal word met die lam van God. Dit is een van die dinge waaroor die spotters spot, en daar is verskeie films al gemaak waar hulle spot met die wegraping, en baie kerke spot met die wegraping, terwyl dit die woord van God is, terwyl die woord vir ons vertel dat dit is wat in die toekoms voorlê. Die Bybel wys vir ons daarop dat daar skommelinge sal wees in die wêreldekonomiese stelsels. Sien ons dit nie daagliks nie? Gaan dit nie nog vermeerder na mate die einde nader kom nie? Ons het dan ook later verjaar by Davos hierdie herstelling van die wêreldekonomie. Mens kan net dink wat daar ook al sal uitbroei. Ons lees in Hosea 3 vers 4 en 5 dat Israel geen koning sal hê voor Christus weerkom nie. Daar het ons Israel wat nou weer binnenkort 'n verkiesing gaan hê. Daar is 'n president, maar geen koning nie. So die woord is tot dusver nog soos die Bybel dit beskryf het. En die eerste koning wat Israel weer gaan hê, is as Jesus tydens die vrederyk op die troon van Dawid gaan sit. Ons lees dat die tempel herbou sal word. In die wêreld sien ons hoe die tempel instituut besig is om voorbereiding te tref daarvoor. Als is gereed om te begin met hierdie herbouing. Ons lees van vredesverdra wat gesluit sal word. Kyk net hoeveel vredesverdra is daar die afgelope tyd gesluit, en daar is baie wat nog gesluit moet word. Ons lees dat die oostelike poort van Jerusalem verseël sal wees tot Jesus terugkeer. Ons het toe ons gepraat het oor Israel gewys daarop dat die moslems reeds die oostelike poort toegebou het en 'n begrafplaas buite hom opgerig het. En daarna is alles vernietig en daar is bo oor gebou en daar's 'n nuwe poort gebou, maar al hierdie dinge sal ontbloot word as Jesus inkom. Ons lees dat die Arabiere vernietig gaan word. En kyk net hoe probeer die Arabiere wys, maar hulle is die enigstes wat bestaan. Hulle moet die Bybel lees en sien wat gaan gebeur as hulle nie bekeer nie. Ons lees dat Damaskus vernietig gaan word, en dit is iets waarna ons uitsien, want dit beteken dat die Esegiel 38 oorlog met ons is, wat beteken dat die wegraping met ons is. Ons lees dat die Romeinse Ryk gaan herlewe, en die eerste tekens van die herlewing van die Romeinse Ryk vind ons in die Europese Unie. Met ander woorde, dinge is besig om in plek te val, dat dit sal gebeur. Ons lees dat daar gaan aardbewings wees, hongersnood, siektes, afvalligheid en geweld gaan toeneem in getal en intensiteit. Luister na die besprekings oor nuusgebeure, na die aardbewings wat beskryf word. Daar was nog altyd aardbewings, maar die krag,
die intensiteit en die toename in hoeveelheid vermeerder aan mekaar. Hongersnood het ons oor die nuusgebeure al gepraat oor die sprinkaanpla, oor die vloede en droogtes wat daar is. Al stuur af op 'n hongersnood. Siektes, COVID, kan ek nou nie beskryf as die grootste siekte wat daar al was nie, maar met Ebola wat herleef, al hierdie dinge is die begin van die pestsiektes wat ons gaan kry. Afvalligheid kan ek ure lang met die oorgesels oor hoe waar daar als weggedwaal word van die woord af. Maak net die oë oop en kyk. En die ironie is dat hierdie dinge in die kerke gebeur. Geweld gaan toeneem. Dink in terme van die Amerikaanse verkiesing. En oral in die wêreld is daar 'n kultuur van geweld. Hoeveel dae in Suid-Afrika is daar nie berigte dat daar is daar 'n berig dat daar nêrens in die land geweld op daardie oomblik is nie. As jy maar die nuus luister en die meeste word nie eens gerapporteer op die nuus nie, dan is hier 'n betoging en hierdie betogings is elke keer gewelddadig, daar word bande gebrand en dit is 'n geweldskultuur wat aan mekaar toeneem. So hierdie dinge is absoluut met ons. Ons lees ook dat die weerpatrone gaan verander. Ons lees dat daar oorlog gaan wees, gerugte van oorlog en hierdie dinge kom voor. Ons lees in die Bybel dat daar 'n herlewing in die Midde-Ooste gaan plaasvind en massabekerings wêreldwyd. Ons wil so graag hê dit moet hier by ons gebeur, dat daar 'n herlewing moet wees. Maar as 'n mens kyk na die verre ooste in China, lande soos daardie waar massas mense tot bekering kom, baie van hulle word uitermate vervolg en word selfs doodgemaak omdat hulle bekeer het, maar hulle doen dit. In Iran kom baie mense tot bekering. Hierdie dinge is besig om te gebeur, so dit wat die Bybel beskryf het, wat in die eindtyd gaan gebeur, is besig om te gebeur. Ons het selfs dat die Bybel vir ons beskryf dat vervoer beskikbaar gaan wees deur motors en deur lugverkeer. Dit het ons al beleef, dit is reeds daar. Ons lees dat besoedeling gaan toeneem en dat die omgewing verwoes gaan word. Dit gebeur. Daar word op 'n hele paar plekke vir ons beskryf dat daar seksuele afvalligheid sal wees en moraliteit sal verval. Hoef ek verder te gaan as om net te verwys na die GLBTQ agenda en wat als daarom aan die gang is. Dit is die promiscuïteit, dit is die afvalligheid wat daar heers. Al hierdie dinge sien ons reeds, maar dit gaan nog steeds vermeerder in die toekoms. Mense sal eerder navolgers van plesier wees as van God. 2 Timoteus 3. As jy hier in Mosselbaai op die oggend ry en jy kyk na die hoeveelheid mense op die strand en die hoeveelheid mense in die kerk, dan besef jy dat mense eerder navolgers van plesier geword het as navolgers van God. Mense gaan na die kerk waar hulle vermaak kan word, eerder as na die kerk waar hulle die woord van God hoor. Ons lees in 1 Timoteus 4 ook, dat 'n vegetariese leefwyse aangemoedig gaan word. Kyk maar om u, hoe daar gepraat word oor hoe gesond is dit om vegetaries te leef, van die vegan leefwyse, hoe mense gesond word en alle siektes genees as hulle dit doen, als pogings om dit wat God goed geag het om vir ons te gee as voedsel, om dit nie meer te benut nie. Dieselfde teks sê ook dat huwelike uitgedien gaan raak of afgeskaf word. Ons sien dit. Ons sien dat Gods lastering gaan toeneem. Dit neem absoluut toe. Lukas 17 vers 26 waarsku ons dat korrupsie sal toeneem. Kyk na die nuus en u sal sien hoe dit waar word. Wat ons moet onthou met al hierdie profesieë, en ek het net na 'n paar van hulle vlugtig gekyk, is moenie 'n profesie as vervuld beskou as dit 'n teken van die eindtyd is nie. Dit beteken dat dit nog steeds gaan toeneem. Kom stel dit 'n bietjie anders. Jy moet die hele Bybel bestudeer, veral die kronologie van gebeure, en dan kan jy aflei wat is aan die gang. Ek word so dikwels gevra oor dinge wat gebeur. Is dit hierdie seël wat gebreek is? Is dit daardie beul wat geblaas word? Dit is nie daardie dinge nie, want as jy kyk na die kronologie, is dit dinge wat in die toekoms is. Dit kan eers gebeur as die antichrist geopenbaar is, en die antichrist is nog nie geopenbaar nie. Die belangrikste punt bly dat jy van die Heilige Gees afhanklik moet wees vir die interpretasie
van profetie. Moet nie probeer om 'n profetie uit jouself te verklaar nie. Kyk in gebed na 'n profetie en vra die Heilige Gees om jou te help om dit te interpreteer. As ons ook kyk na hierdie profetie, moet ons kyk aan wie die profetie gerig is. Wat was die omstandighede toe die profetie gemaak is? Is daar 'n herstelproses voorgestel om die vervulling van die profetie af te weer? Ek verwys weer terug wat ons verlede week gesels het oor Ninive, dat die stad binne 40 dae verwoes sou word indien hulle nie bekeer nie. Hulle het hulle bekeer en God het die straf afgewend tot 100 jaar later toe hulle wel weer afgedwaal het, toe is die stad eers vernietig. As ons al die profetieë bekyk en ons bestudeer hulle behoorlik, dan kan jy nie anders as om verwonder te wees oor God se genade nie. Dat hy selfs profetieë wat aanvanklik vir ons gelyk het asof dit verskriklike dinge is, dat hy dit ten goede laat meewerk. Dan teen die einde van die Bybel vind ons dat God die mens 6 millennia gegee het om hom lief te kry. Adam en Eva het hom lief gehad en toe dwaal hulle af. En van toe af het die mens nog nooit weer hierdie verhouding herstel nie. Ons gaan die herstel van hierdie verhouding eers vind as ons in die tyd van Openbaring 20 kom. So ons leef in die tyd waar hierdie verkeerde dinge is. So die volgende stap wat vir ons voorlê is die ewigheid. 6 millennia het ons gehad om hom lief te kry. Die meeste van ons mensdom het dit nie gedoen nie. So die volgende stap is die ewigheid en net die wat hom werklik lief het, gaan deel van daardie 7de millennium vorm. So om gelowig te wees, beteken dat jy aanvaar wat God gesê het. Dat jy aanvaar dat hierdie profetieë oor die eindtyd ook bewaarheid sal word. Maar om dit te doen, moes jy eers die evangelie aanvaar het. Jy moes aanvaar het dat Jesus God is. Jy moet dit werklik glo. Jy moet glo dat hy aan die kruis gesterf het vir jou sonde. Jy moet glo dat hy opgestaan het uit die dood, dat hy opgevaar het na die hemel. Jy moet hom aanvaar as jou redder. En jy moet hierdie boodskap bely aan die wêreld. Met ander woorde, jy moet die evangelie versprei en jy sal gered word. Jy moet ywerig wees in jou arbeid vir Jesus. Jy moet sy boodskap uitdra so ver as wat jy gaan, maar jy moet seker maak dat jy self 'n disipel van Christus is. As jy 'n disipel is, is dit jou taak om andere na Christus te lei. Jy moenie as jy wedergebore is, net vir jouself leef nie. Dit is nie waarvoor wedergeboorte daar is nie. Wedergeboorte is daar om jou te begin om jou toe te rus, om andere te lei na Jesus, dat hulle ook hierdie vreugde kan smaak wat vir jou voorlê. Jy moet die boodskap uitleef wat Paulus aan die Hebreërs geskryf het. Jy moet dit in jou eie lewe uitleef. En een van die dinge wat jy moet doen, is om nie die onderlinge byeenkomste te versuim nie. Met ander woorde, jy moet bywoon, bidure, Bybelstudies, preke. Daar word jy toegerus vir hierdie lewe. Daar leer jy hoe om alles, hoe om weerstand te bied teen dit wat die wêreld teen jou gooi. In Openbaring is daar 7 saligspreuke. En hierdie saligspreuke, as jy leef volgens hulle, dan gaan jy salig wees. Dan gaan jy die nuwe Jerusalem betree. Dan gaan jy saam met Jesus wees vir die res van jou ewige lewe. Net om dit te beklemtoon wil ek al hierdie saligspreuke vir u lees. Dit begin in Openbaring 1 vers 3. Salig is hy wat die woorde van die profesie lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. Eerstens gaan dit dat ons Openbaring moet lees en dat dit, my gevoel is dat dit ook verder gaan, dat dit gaan oor alle profesieë. Profesieë is 1/3 van die Bybel. Hoeveel aandag gee jou kerk aan die profesieë? As God dit so belangrik geag het, mag jou kerk dit ignoreer. Openbaring 14 vers 13, die tweede gedeelte sê, salig is van nou af die dode wat in Christus sterwe. Ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. Hierdie geld tydens die groot verdrukking. As jy in die verdrukking beland en jy word doodgemaak ter wille van die woord van die Here, dan het jy ook die saligheid. En die belangrike woorde hier is, sodat hulle kan rus van hulle arbeid. God neem jou aan as sy kind, maar hy neem jou aan met die verwagting
dat jy sy wil sal uitvoer. En sy wil is om sy woord te verkondig, so dat andere ook na hom kan gaan. Doen jy dit? Openbaring 16 vers 15 se tweede deel. Salig is hy wat waak en sy klere bewaar, so dat hy nie miskien naak rondloop en hulle sy skaamte sien nie. Ek gaan nie nou in die detail hiervan in nie, maar dit kom daarop neer, dat die priester moes gekyk het, dat die lamp in die tempel brand, daar is altyd een aangestel. En as die priester in die slaap geraak het, het hulle sy klere verbrand. So wat hier, waaroor hierdie waarskuwing gaan, is ons moet in alle tye gereed wees. Dit beteken nie, ons mag nooit slaap nie, maar ons moet in alle tye gereed wees om Jesus te ontmoet. En ons hele lewe moet daar volgens wees. Want as ons nie reikhalsend uitsien na sy koms nie, gaan ons aan die slaap betrap word en gaan ons om naak tegemoet moet gaan. Salig is die wat genooi is na die bruiloftsmaal van die lam, en hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God, Openbaring 19 vers 9 is die tweede deel. Ons as die bruid woon uiteraard die bruiloftsmaal by, maar tydens die groot verdrukking gaan nog mense tot bekering kan kom, en hulle gaan uitgenooi word om deel te hê aan hierdie maaltyd. So leef nou reeds reg, dat jy verseker is, dat jy by daardie bruiloftsmaal sal wees. Dan Openbaring 20 vers 6, salig en heilig is hy, wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees, en sal saam met hom as konings regeer, 1000 jaar lang. Met ander woorde, as jy nou wedergebore is, en jy werk vir God, en jy sterf, gaan jy ook opgewek word met die wegraping. Inteendeel, jy gaan Jesus 'n oomblik sien, voordat die wat op daai tydstip nog in die lewe is, hom gaan sien. Want jy gaan eerste opstaan uit die graf hom tegemoet, en dan gaan die wat in die lewe is, na hom toe. So, of jy lewe en of jy sterwe, as jou lewe reg is, dan gaan jy Christus ontmoet. En dit is waarvoor jy moet lewe, dit is waaroor alles gaan. As jy die tweede dood is om in die poel van vuur, om in die hel gewerp te word. As jy wedergebore is, is jy twee keer gebore, jy is die eerste keer uit die vlees gebore, die tweede keer uit die gees, dan sterf jy net een keer, net die eerste dood. As jy uit die vlees gebore is, maar nooit in die gees nie, so jy is nie wedergebore nie, dan kan jy sterf die gewone dood wat daar is, en dan kry jy die tweede dood, wat beteken dat jy in die hel gewerp word. Jy moet hierdie onderskeid ken, om te weet hoe jy moet leef. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En hier het ons nou salig spreke, waar volgens ons moet leef, maar daar is soveel meer in die boek van Openbaring. En jy moet die woorde van hierdie profesie bewaar, dan sal het met jou goed gaan. En dan kry ons die grootste troosvers, Openbaring 22 vers 14. Salig is die wat sy gebooie doen, so dat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Nou moet ek net eers op iets interessants wys. Daar is 'n paar plekke, baie min plekke, waar daar 'n dispuut is oor wat in die Bybel staan. En hier het ons in die eerste gedeelte van hierdie vers so gedeelte. Daar is nie een van die tekste wat gevind is, die volledige teks nie. Daar is twee lettertjies weg. En as jy twee ander letters insit, twee letters wat die mense wat ons Bybel vertaal het ingesit het, beteken, salig is die wat sy gebooie doen. As jy die twee ander letters insit, is het salig is hy wat sy klere gewas het. En die implikasie daarvan is, salig is hy wat sy klere gewas het in die bloed van Christus. Met ander woorde, die persoon wat wedergebore is. So, maak nie saak watter een van die twee jy het nie. My persoonlike mening is, dat die tweede een eintlik vir jou beter is, as jy jou klere gewas het in die bloed van Christus, dat jy waarlik rein is, dat jy met 'n wit kleed om ontmoet, dan sal het met jou goed gaan in die laaste dae. So die belangrikste boodskap wat ons kry uit hierdie profesieë is die liefde van God, soos het vir ons in Johannes 3 vers 16 opgeteken staan. Dit word in Openbaring 3 vers 20 vir ons verder gestel, dat God by elkeen van ons hart deur staan en hy klop. En dan moet ons die keuse uitoefen om Jesus te aanvaar as ons persoonlike verlosser, Handelinge 16 vers 13. Die resultaat hiervan is die vergeving van al jou sondes, Jesaja 1 vers 18, maak nie saak
hoe groot jou sonde was nie. Ons het profesieë ontvang om ons geloof te versterk. Ons het profesieë ontvang om ons hoop vir die toekomst te gee. Maar jy moet ander mense ook bewus maak van hierdie dinge. Dit wat jy leer in hierdie studie. En sorg voortdurend dat jy oog op die wolke gerig is van waar Jesus gaan kom om ons te kom haal. Want dis die liefde van God wat jou red. Nie vrees vir die dinge wat kom nie. Dit is liefde. Wees gereed. Rig jou oog na bo. Hemelse Vader, dankie vir profesieë. Here, baie dankie dat hierdie profesieë ons kan besiel. Here, gee dat ons nie sal bang word as ons hoor van profesieë nie. Want as ons die profesieë lees en ons word bang, is ons verhouding met u verkeerd. Profesieë is daar om ons te wys op u genade, op u goedheid. Profesieë is daar om ons te laat uitsien na ons ontmoeting met u. Here, gee dat in elkeen wat hierdie boodskap hoor, daar opnuut 'n verlange na u sal wees, 'n begeerte om by u te wees, 'n begeerte om u te ontmoet in hierdie dag. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.